Nou sê gou, hoeveel episodes gaan ons so met die spul kameras opneem? Kyk, ek weet nie wat is die baie nie. Ons sal maar by my kleindogter Salma moet hoor. Dis Salma. Salma. Nee, ons sal maar moet loop wag tot sy terug is. My naam is Salma. My ouma is my held en my bemoediger en just a deep well of emotions. En ek wil hê sy moet dit met almal deel. Ek is emosieloos. So sê 'n vriendin Martha. Dis nou al jare wat sy in die straat afbly. Sy is so 'n kort klein vroutjie en as die wind verkeerd waai, kan jy reg deur haar kapsel sien. Nou, die voel dit is diep nodig om op ons ouderdom te sosialiseer. Waarom sal net sy weet. Ek is net nie lus om te luister na die geween oor haar kleinkinders wat nou weer op strand aanjaag het nie. Daar is nou hoeka een daar by haar wat voel dis tyd dat sy moet ouerhuis toe trek. Dit is wat gebeur as mens te veel sosialiseer, selfs met familie. Ek hou myself beskaafd en ek nooi haar in. 3 woorde wat my ouma beskryf. Sy is 'n steunpilaar, 'n versterker, 'n bemoediger. Ek en Martha sit nou met 'n koppie tee. Dis stil, verbasend stil. En teen my betere wil vra ek toe nou maar. Alles goed, Martha? Die trane begin teen haar wange afrol. Sy gaan toe nou wagtig verhuis. Haar kleinseun het toe nou klaar dingetjies begin pak en sy trek ouerhuis toe. Ek moet my glimlag keer. Dit is diep sleg, Martha. Sy gryp my toe nou by die arms. Ek is diep ongemaklik. Sy staar vir my soos 'n deer in headlights. Haar gesig is so naby aan myne, ek en haar ontbyt in haar asemryk. Sy het ouds gehad. Sy gaan so verlang, sy verklaar, ek gaan so verlang, hoekom is jy so emosieloos, diep verlange? Ek gaan verlang, Marie. Ek sê my fok, kalmeer, Martha. Ons kan video call.